bevoorreg om hierdie jaar by Nampo Kaap weer betrokke te wees. Dis die derde jaar wat ons hier met ons hoofborg FNB funksie hou vir ons jong boere. Net om almal bietjie bymekaar te kry, motiveringssprekers te hê en weer eens net georganiseerde landbou ook te promoveer in die Wes-Kaap. Dit is baie belangrik, net eerstens om te sê, die jong boere is die toekoms. En ons wil nou al begin om betrokke te wees by hulle. Dit vir ons is vennootskappe baie belangrik. Daar's 'n Engelse sê-ding wat sê as jy vinnig ergens wil kom, moet jy alleen gaan, maar as jy ver wil gaan, moet jy saam met iemand gaan. En ek dink binne FNB is daai verhoudings vir ons baie belangrik. Die kompetisie het vir my ongelooflike geleenthede gegee om blootstelling te kry aan georganiseerde landbou en om definitief blootstelling te kry wyer as net wat mense aan gewoond is in jou eie konteks, in jou eie omgewing, in jou eie boerdery. En definitief om nuwe koneksies te maak met platforms en besighede wat landbou ondersteun en soos ek gesê het, georganiseerde landbou. Ek dink 'n mens kan net breed glimlag. Dit is om so 'n klomp ouens bymekaar te sien soos vanaand, almal glimlag, almal, jy sê ouens drink drankies, almal skuur 'n bietjie skouer, leer mekaar ken. Jy hoor 'n ou van die Rooi Karoo by Porterville praat met 'n ou van George, jy weet, twee totaal verskillende wêrelde, maar een ding bring ons bymekaar en dis landbou. My is die belangrikste ding waarskynlik altyd, solank daar mense op die aarde is, moet hulle eet. Hulle moet kos hê, hulle moet klere hê en net landbou kan dit produseer. Daarom dink ek is daar altyd 'n toekoms vir landbou.